En ze vragen, ze moeten altijd, je raakt me maar uit later in je leven. En dan wil je nu je leven terugvatten. Kijk waar je in je leven was. Die jaren in je leven. En toen de oom een prachtige ding geschreven. Ik vertel je die story met vreselijke liefde en respect. Hij zei, toen die vader die man geschapen had, het hij beginnen bij die donkie. Sê, en vir die donkie het hy gesê, jy sal 'n donkie wees. Jy sal nederig wees en jy sal hard werk. En jy sal 50 jaar oud raak. Toe sê die donkie, vader, is alles goed so. Ek sal hard werk, maar 50 jaar vir 'n donkie is hem net te veel. Ek sal eerder 20 jaar leef. En die vader sê toe vir die donkie, dis goed, jy kan maar 20 jaar leef, dis reg. Sê, toe gaan die vader en die skape die hand, vir die hand het hy gesê, jy sal hand wees. Jy sal die mens beste vriend wees. Jy sal vir hom sy huis en sy vrou en sy kinders oppas. En jy sal vreet wat jy kry om te vreet. En jy sal 30 jaar leef. Sê die hand, vader is goed, maar 30 jaar vir hand is hem net te veel. Ek sal iedere 15 jaar vat. Toe kry die hand 15 jaar leeftijd. En toen die vader gaan die bojaan geskapen, vir die bojaan het hy gesê, jy sal een bojaan wees. Jy sal die dierenrijk vermaak met jou mannewales, jy sal die mense veretter, en jy sal trek van plek tot plek. En jy sal net 20 jaar leef. Toen sê die bojaan is goed, so met 20 jaar klink hem te veel, hy sal 10 jaar vat, dis aan wat makkelijker. Toen kry die bojaan ook 20 jaar, 10 jaar. Sê, en toe gaan die vader en die skapen die man. En vir die man het hy gesê, jy sal die wereld sy enigste regdenkende wees. Ek sê dit weer instadig. Hy sê, jy sal die wereld regeer, alle ekonomie. Jy sal hard werk en een goeie man wees vir jou vrou en een pa vir jou kinders wees. Sê, jy sal net 20 jaar leef as een mens. Toe sê die man, vader is goed so, maar die 20 jaar is aan te min. Hy sê, ek sal hy 30 jaar vat, wat die dankie nie wil gehad het nie. Hy sê in die 15 jaar wat die hand die wil gehad het, en hy laatste 10 jaar van die bojaan, ek soek dit ook. Dat is my leven aanval. En vrinne, alles waar toe vir die man gegeen, nou is jylle nou vandag, een man sy leven loop terug, kyk, sê, jy sien van geboorte af, het hy vir 20 jaar tot na universiteit toe ordentlik en rustig soos een mens gelewe. En toe het hy graad gevang en loop werk, soos 30 jaar, soos een dankie, sy gat afgeloop werk. Toe tree hy na 30 jaar af, en toe loop sit hy soos een hand vir 15 jaar by die huis. Pas die huis op en vreet wat hy kry om te vreet. En toe sy kinders getrouwd is en sy kleinkinders waard geboren, toe vat hy sy pensioen geld, hy koop een karavaan, hy veretter sy kinders, en hy trek soos een bojaan van plek tot plek met sy karavaan achter sy kleinkinders aan.